Ek voel eintlik wil ek vanmôre sing. Dis heerlike lente, die winter is verby. Sing verder ek hoor. Jou en vir my. Hola Drieu, hola Drieu. Hola Drieu, hola Drieu. Dis heerlike lente, die winter is verby. Rode die velde vir jou en vir my. Hola Drieu, hola Drieu. Hola Drieu, hola Drieu. Weet jy hoekom sing ek dit? Want ek gaan nou vanmôre met u praat, soos wat die Here op my hart lê. Oor die natuur. Die hoogtepunt in 'n blom se bestaan is wanneer daar die blom blom. Wanneer hy blom, dan kom sy saad reg en hy produseer. En in die bome as daar 'n blom is en die blommetjie val af, dan is daar 'n vrug. En in daardie vrug is die saad. Die mooiste tyd in die lewe is lentetyd. Wanneer die bome, die blomme blom en die bome, daar bloeisels aan die bome is, prys sy naam. Ek dink vanmôre aan die krometartboom. Het jy geweet dat hy kom net op 3 plekke? Oor die hele wêreld kom hy voor, net in Madagaskar. Glo dit of nie, hou nie van Australië nie, hou ook nie van hulle rugby speel nie, en hy kom so waar daarvoor, en dan by ons in Suid-Afrika. Weet jy dat hulle beweer dat daardie boom in sy stam kan tot 100.000 liter water stoor. Hy kom voor in plekke waar dit baie droog en baie warm kan word. En God het die bome uitgekies om spesifiek in die warm dele te wees. Want God het geweet dat die water wat hy in hom kan stoor, gaan dit dra in tye van temperature, in tye van droogte, in tye van alles, gaan daar die boom oorleef. Hulle kan van 5 tot 20 meter groot wees. Daar's een in Limpopo se wêreld wat hulle 'n hele kroeg binne in die ding se stam het. Was hy al daar? Hy kan in die 30 mense basies akkommodeer. Dis massief groot daai boom. Maar weet jy, hy groei en hy bestaan, prys die Here se lieflike naam. Want weet jy waarom? God het daardie boom gehandpiek om in daardie dele van die land te funksioneer, om daar te groei. Weet jy, ek lees, hulle sê dis een van die moeilikste bome in die lewe om te kweek. Dis amper onmoontlik. Dit is verskriklik moeilik om hom te kweek. En as jy 'n boom vat of 'n blom wat op 'n terrein aard en jy sou hom nou in die Kaap gaan plant waar dit nou in die winter reën, gaan hy nie regtig daar floreer nie, want God het hom nie so gemaak nie. Die Here het hom uitgekies, daai boom, die krometart, om reeds in daai dele van die land, om reeds daar te kan groei en daar te kan vrug dra en daar te kan floreer, prys die Here se naam. Is dit nie wonderlik in hierdie dag nie, prys die Here se naam. En dan wil ek met u praat vandag net oor 'n verskeidenheid van blomme. Ek ry nou met die baie reën, ry ek en my vrou en ons kom daar by in die Vrystaat by 'n plek. Hierdie vlei lande is so pragtig. Dis net mooi om te sien, hoor. Dis 'n stinkerige besigheid om regtig daar te gaan loop. Want daardie water, dis so suur, 'n onaangename reuk wat hang. As jy verby dit ry, dis pragtig, dis mooi, dis wonderlik. Dis water en daar's alles wat daar is, maar daar's 'n onaangename reuk. Dit ruik nie lekker nie, dit ruik soos verrotte plante, dit ruik sleg, dit is onaangenaam. Weet jy, die grond daaronder is swart pot klei grond. As jy daarin trap, dan sak jou voete daarin weg. Dis regtig nie aangename omstandighede nie. Maar het jy geweet,
Die mooiste, prachtigste spierwit lelies groei in die modder. As jy daar die lelie gaan uithaal en jy plant hom op 'n ander plek, dan funksioneer hy nie lekker nie. Hy sukkel, hy kan nie daar groei nie. Weet jy waarom? God het hom gehandpiek, gekies om in daardie omstandighede te groei en te blom. Nou, ek probeer het nog vandag doen, maar glo regtig hoor, daar was 'n tyd wat ek nog redelik romanties was. Ek het nog, ek weet nie wat het daarvan geword nie, op die pad nie, maar dit was nogal regtig. Ek ry langs die pad, en ek kyk so oor die kosmosse langs die pad, en ek voel opgewonde oor my vrou hier langs my, en ek stop, en ek sny van nou bietjie af, maar ek weet sy is lief vir tuin maak, en ek wil 'n paar van hulle uitgrou langs die pad. Weet jy dat die grond is so hard, jy is nie 'n manier dat jy die ding uittrek uit die grond uit nie, dis soos in 'n klipformasie, wat daar die kosmos in geplant is, dis hard. Ek het toe vir haar gaan uithaal, ek het 'n pik gaan haal, en ek het gekap met 'n pik, om vir haar die worteltjies uithaal. Weet jy, hulle groei so mooi, as die wind waai, dis die prachtigste langs die pad, jy voel so welkom, dis so lekker om met jou motor te bestuur, en jy sien al die blomme wat die Here geplant het, is dit nie wonderlik nie, maar weet jy wat, ek haal hulle uit, en sy gaan plant hulle in die tuin, sy gooi kompos, sy gee water, weet jy wat, hulle groei nie die helfte die hoogte wat hulle groei daar langs die pad in die harde grond nie. Ons het daar die kosmos probeer verplant. Ons het vir hulle die mooiste, beste tuingrond gekry, kompos gegee, water. Wat 'n pragtige omstandighede vir enige blom om te groei. Maar hulle wou nie groei nie. Hulle het gegroei, maar so sukkel, altyd sukkel. Jy kry mos kinders van die Here ook, hulle sukkel hulle hele lewe deur. Prys die Here, sukkel, altyd sukkel, ek is op my pad hemel toe, prys die Here se naam, dis nie wat my koortjie sê nie, hy sê singend, springend, altyd singend, ek is op my pad hemel toe, wil jy nie gauw sing nie, ek is op my pad hemel toe, ek is op my pad hemel toe, sigtend, klaand, altyd, nee, dit ruim nie, pad hemel toe, en weet die broer en sisters, ons plan die kosmos, en ons het regtig moeite gedoen, maar hulle het nie gegroei nie, wat ek vandag vir u probeer sê, God het elke ding op sy plek gesit met 'n doel, die Here het die krometartboom gesit in Limpopo en in die wêreld, met 'n doel, want hulle is aangepas om daar te groei. Die waterlelie is aangepas om in die stinkreek wat die parras en die onaangename goed in krioel, om daar te groei en is prachtig en dis mooi. Hallo, net so die kosmos. Daar's niemand wat vir dit sorg nie. Maar kyk hoe prachtig groei hulle. Is dit nie wonderlik nie? Dis hand gekies. Die Here het bestem, kosmos moet so wees. Kan jy dink in Namakwaland, die blomme daar, een keer een jaar, dan blom dit. Weet jy hulle reel toere in die land, oor die lente en die breedte van die land, dan ry hulle soontoe, net om die blomme te gaan. Is in die woestyn. Die wêreld daar is nie 'n mooi wêreld nie, maar toch hulle groei en hulle bloei en hulle kante goed en is te prachtig daar. Want die Here het hulle daar gesit. Sê bietjie vir my amen. Hoor jy wat ek vanmôre vir u sê? God het die krometartboom gesit daar waar hy weet. God weet hy kan daar groei. Die Here het die waterlelie in die morasse gesit, want God weet dis die ideale plek vir 'n lelie om te groei. Prys die naam. En weet jy wat? Hulle noem hom die Alfa, die Omega. Hulle noem hom die blink môre ster. Hulle noem hom die skoonroos van Saron, dit is Jesus van Golgotha. As ek daar maar kon sing, sal ek vir julle gesing het, hoor, dis nou nie grapies nie, prys hy liefde genaam, kan ek vir u lees in die Bybel, gaan vir u lees, in Jeremia, u kan die Bybel oopmaak, by Jeremia 49 vers 19, en jy kan die Bybel oopmaak by Jeremia 50 vers 44, want hy sê presies dieselfde.
Ek ontdek dit terwyl ek besig is met die woord, toe sien ek dis presies dieselfde woorde Jeremia 49 vers 19 of jy kan 50 vers 44 lees. Nou ek gaan vir u lees 50 vers 44. Hy sê kyk, soos 'n leeu uit die pronkbosse van die Jordaan sal daar een optrek teen die vaste woning. Want in 'n oomblik sal ek hulle daar uit wegjaag. En hom wat uitverkies is, sal ek daaroor aanstel. Want wie is soos ek? En wie sal my dagvaar? En wie is tog 'n herder wat voor my aangesig gaan staan? Hoe kan ek dit weer vir u lees? Hy sê kyk, soos 'n leeu uit die pronkbosse van die Jordaan sal daar een optrek soos 'n leeu, hoor, teen die vaste woning. Want in 'n oomblik sal ek met 'n hoofletter hulle daar uit wegjaag. En hom wat uitverkies is, sal ek daaroor aanstel. Want wie is soos ek? En wie sal my dagvaar? En wie is 'n herder wat voor my aangesig kan standhou? Is dit nie wonderlike woorde nie? Weet jy broers en susters, dierbares, dat God ruk mense. Het jy geweet dat die Bybel sê God gee nasies ter wille van sy kinders? Weet jy dat God het in die Ou Testament het hy nasies verwoes ter wille van sy kinders? Dat ek hier vandag versekering gee die dag toe ek tot bekering kom. Soos ons daar by Owonko, nou is jare terug, nou daai jare was die kanaal, as jy by Owonko op die strand was, was hier in die agterkant daar 'n lagoon, groot, nou hy is nou toegespoel en nou is dit, ek praat nou van baie jare terug hier in die vroeë 80s. En ons het, ek en my vrou en die kinders was nog klein en ons het daar gaan vakansie hou. En ons het die môre het ons op daardie trapbootjies gegaan en ons het lekker gery en gelag en gesels. En die volgende oomblik, toe kom daar 'n jong man by my verby met 'n kanoe met 'n hoë spoed en hy het so 'n rooi kepsie op sy kop gehad. En die volgende oomblik toe val hy kanoe net so om. En ek hoor een verskriklike benoude geluid en daai man verdwyn so onder die water in. Ons het hom nooit weer gesien nie. Ons het van die mense dadelik gestop en ingeduik en hom gesoek. Niemand weet wat van hom geword het nie. Dit was die Vrydag, die Saterdag het ons weer gegaan. Hulle het die polisieduikers gekry, die Sondag het weer gegaan. Hulle kon daai persoon nêrens kry nie. Daar was nie bloed in die water nie. Daar was niks nie, maar hy het net verdwyn en hy het verdrink. En die maandagmôre toe ek wakker word, toe sê ek vir my vrou, ons het nog 'n week vakansie. Jy kan nie dink in wat se onguns was ek. Want hulle het die Here gedien en ek nie. En die hele naweek sê die Here vir my, en wat as dit jy was wat in daai bootjie was? Waar sou jy oop opgemaak het? En ek is so bekommerd oor my siel. Ek is te bang om naby die water te kom. Ek kyk alles net so op afstand. Ek sê vir haar vrou, kom ons ry. Ek bly nie 'n dag langer hierson nie. Plaaslik moet net bekeer dat my vrou nog lekker vakansie gehou. Prys die Here staan, maar ek ry huis toe en die Here red my siel. En ek kom tot die besef dat God geen nasies en mense ter wille van 'n siel wat hy wil red. Prys sy naam, is hy nie wonderlik nie. En hier sê die Bybel, hy sê ek ruk mense uit stede uit, en hulle wat aangestel is, sal ek bevestig, en myself aan hulle openbaar. Nou sal hy vir my sê, pastoor, maar jy is nou bietjie ver, jy is nou daar in Jeremia, ons leef nou lankal nie meer in Jeremia nie, kan ek jy gou ietsie vertel, God se woord het nog nooit verander nie, elke belofte in sy woord is myne, elke hoofstuk, elke versie, elke lyn, prys die Here se naam. Halleluja. Wat het Jeremia gesê? Hy sê soos 'n leeu wat inkom, ruk hy mense uit Sion uit. En vir hulle wat aangestel is, gaan hy bevestig, prys die Here se naam. Is dit nie wonderlik nie? En net vir u wat nou vanmôre voel ek is in die Ou Testament of ek is oudtyds. Wil die Here dank vir die oudtydse goed en vir die nuwe tydse goed. Johannes 15 vers 16. En dis waaroor ek moet u gaan praat vanmôre. Dieselfde skrif, maar net in die Nuwe Testament. Johannes 15 vers 16. Julle het my met 'n hoofletter nie uitgekies nie. Julle het God nie uitgekies nie. Maar ek met 'n hoofletter het julle uitverkies en julle aangekies
gestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. Kom ons sluit ons oë. Groot en almagtige God, U wat is en wat was en wat sal wees tot in alle ewigheid. Dankie vir die woord. Dankie vir die goddelikheid, dankie vir die krag. Ek wil bid dat U my sal verberg agter die kruis. Die woorde wat ek spreek sal wees soos woorde van die Here. Dankie dat U elke hart besny, dankie dat U elkeen se hart oopmaak om vanmôre die woord van die Here te hoor en verstaan wat die Here vanmôre by die nagmaaltafel met elkeen van ons wil deel. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Weet jy wat sê die Here eintlik vir u in hy skrif? Hy sê dat julle het my nie uitverkies nie. Maar ek het julle uitverkies. Ek ry op 'n ou trapbootjie en God besluit in sy raad. Ek is klaar met die sonde, want ek gaan jou red. En daar dieselfde dag, toe stink ek anderster oor alles in die lewe. En die Here red my siel. Wat gebeur daai dag? Die Bybel sê, julle het my nie uitgekies nie, ek het julle uitgekies. Hy het my uitgekies, hy het elkeen van die uitgekies. Hy het u gered, hy het u verlos, hy het u vrygemaak van die wêreld. Prys die naam. En weet u wat sê hy? Jaarliks nou is daar duisende aansoeke, CV's wat oor die land gestuur word van die een maatskappy tot by 'n ander maatskappy. Daar lê sulke hope CV's, mense moet aangestel word. Hulle voer onderhoude met mense en op die einde van die dag gaan die bestuur van daai maatskappy besluit net een of net die aantal mense wat hulle nodig het. Wat gaan hulle moet om doen? Hulle gaan daardie persoon aanstel in die maatskappy en daardie persoon gaan in daardie maatskappy werk. Prys sy lieflike naam. Kyk wat doen die Here. Hy sê ek red jou uit die wêreld uit en wat doen hy uit? Hy sê en ek stel jou aan. Halleluja, om te gaan vrug dra en dat jy vrug kan wees. Ek het al in die mynwêreld vir die Here gewerk in Welkom in my eerste gemeente, dis ek nou so jong pastoor. Hulle sê vir my pastoor, jy praat maklik. Het jy al in 'n skag afgery en daai mense is daar? Hy sê daar's rowwe mense in daai plek. Pastoor, jy praat met beskaafde mense. Ons werk nie saam met beskaafde mense nie. Dis rowwe mense. Prys die Here se naam. Weet jy wat sê ek vir daardie kinders van die Here? God het jou uitgekies, het jou aangestel tussen daai rowwe mense dat jy daar vir hulle sal vrug dra en dat jy daar vir hulle blessing sal wees, dat jy daar sal groei. Dat ek hier vanmôre versekering gee. God het my hiernatoe gestuur na Centurion gemeente toe sodat ek die beste pastoor vir die oomblik kan wees. Die Here wil hê dat ek moet bloei in hierdie plek. Die Here wil ek moet groei in hierdie plek. Die Here wil ek moet vrugte dra in hierdie plek. Die Here wil ek moet gaan van krag tot krag, want hy het my aangestel sodat ek vrug kan dra en dat my vrug kan bly. Hoor wat sê die Bybel. Weet jy hoekom is daar vanmôre baie mense wat se gebede nie geantwoord word nie, omdat hulle nie vrug dra nie. Gaan kyk wat sê die Bybel. Hy sê dat as jy vrug dra, dan sal God vir jou gee wat jy ook al vra. Dit maak nie saak wat jy vra nie. God sal dit vir jou gee, maar die voorwaardes, dat ons moet vrug dra, ons moet daar die bome wees. Broer en suster, en net so sal mense vir my sê, pastoor, maar jy ken nie, myn werk is mense nie. Weet jy, die krummetartboom het ook seker vir God gesê, Here, dis onmoontlik om hier te groei. Here, ek kan hier groei nie. Maar God weet alles. Toe gee hy vir hom sy watertank, wat hulle sê, tot 100.000, ek plaat onder korreksie, liter water kan hou. Want God het hom daar geplant, dat hy daar kan groei. Prys die Here se naam. Vanmôre kan jy vir my sê, pastoor, die son brand my in die lewe. Pastoor, jy ken nie my omstandighede nie. Pastoor, jy ken nie die mense saam met wie ek werk nie. Pastoor, jy ken nie my vrou nie. Pastoor, jy ken nie my man nie. Halleluja. Ek wil hulle ook nie ken nie. Maar ek wil dit vanmôre vir jou sê. God het jou aangestel in daardie huis, want God het 'n vertroue in jou. Hy het jou aangestel. Is daar 'n maatskappy wat iemand sal aanstel en jy weet hierdie ou gaan vir jou niks beteken nie? Nee. In 'n maatskappy word jy aangestel omdat hulle vertroue in jou het. Hulle glo jy gaan die maatskappy uitbou. Hulle glo jy gaan jou beste gee. Hulle glo jy gaan groei in hierdie maatskappy. Weet jy dat Jesus doen presies dieselfde. As ons, as God moes kies, ek wil die Here dank dat die Here is nie aan iemand van die persoon nie hoor.
hy kon professors en dokters en al die mooi filmsterre gekies het. Maar weet jy, toe gaan die Here by baie van hulle verby kom staan met my stil. Martin, die Here het by jou stil gestaan, hy het by elkeen van ons stil gestaan. He handpicked you. Hy het jou uitgekies uit die wêreld van sondheid. Hy het jou uitgekies uit 'n familie uit. My vrou het altyd vir my gesê, sy deur die jare het hulle in die groot kerk en ek wil die Here dank vir die moederskerke, hoor, daar's pragtige mense in die NG kerk wat ek hier sê. Ek het nou net voor daar rukkie voor ek weg is uit Johannesburg uit. Skakel 'n man my, hy sê vir my ek is 82 jaar oud pastoor. Hy sê ek wil nie in jou kerk kom om bid nie. Ek wil ook nie in jou kerk dien nie. Ek dien al soveel jare op al die rade in die NG kerk. Hy sê maar vanmôre toe word ek wakker toe sê God vir my en wanneer gaan jy jou laat doop? En weet jy, hy bel my. Hy sê vir my pastoor, asseblief, ek wil nie by jou aanbid nie. Maar wil jy my net doop nie? Ek sê maar die grootste plesier. Kom ek gaan jou doop, haleluja. En hy kom, hy het nooit 'n lidmaat geword nie, maar ek het gedoen wat die Bybel sê. Want my Bybel sê, hy wat tot inkeer kom, as jy tot bekeer, dis 'n stap van gehoorsaamheid. En hy het gevoel in die kerk waar hy is word nie gedoen nie. En hy bel my. Hy sê vir my pastoor sal dit vir doen. Ek sê vir hom met die grootste plesier en hy kom toe doop ek hom, haleluja. Prys die Here en in die hemel staan daar nie 'n NG kerk lidmaat nie. Daar staan nie PPK of AGS of Padreen. Daar staan niks van hierdie goed nie. Daar staan iemand gewas uit die bloed van Jesus. Gered uit genade. Prys sy naam. Halleluja. Prys God se naam. Weet jy, vanmôre wil ek vir jou dit sê. Sê vir jouself, I am handpicked by God. God het my met sy hand uitgekies. En wat het hy gedoen? Hy het my aangestel in daardie land, in Suid-Afrika, met baie moorde, met baie ellende, met alles wat daarmee saamgaan, het die Here ons geplant, sodat ons kan vrug dra. Halleluja. Weet die woorde wek, maar dade trek. Wat jy sê, beteken nie veel nie. Maar wat jy doen, the fruit of the spirit is not what you say, it is what you do. It is the way you live. Hy sê in Galasiërs 5, hy sê die vrug van die gees is lankmoedigheid. Wat is lankmoedigheid? Wat is die vrug? Lankmoedigheid. Verdraagsaamheid. Pastoor Gert Samers het eendag gesê, verdraagsaamheid beteken om iemand baie ver te dra. Jy voel jy kan nie meer nie, maar jy dra. Weet jy wat wil God in 'n gemeente hê? Hy soek mense wat bereid is om mekaar te dra. Om jou broer en jou suster, jou vriend se laste te dra. Om vir die Here te bid, dat die Here daai persoon se lewe sal verander. Weet jy, vanmôre by hierdie tafel, hierdie bloed van Jesus, die prys wat hy betaal het, dat ek vanmôre sê, dis Jesus Christus wat ons vanmôre gaan herdenk. Weet jy wat? Hy handpicked you. Hy het jou uitgekies. Prys die Here se naam. Kan ek gou vir u lees wat sê een van die Engelse Bybels, presies dieselfde hoofstuk, presies dieselfde alles. The Amplified Bible say, you have not chosen me, but I have chosen you and appointed you. I have planted you that you might grow, hallelujah, and bear fruit, and that your fruit you must keep on bearing. Fruit. Hy sê, God het jou geplant. Hy het jou uitgekies. Hy het jou aangestel in sy liggaam. Weet jy, ek kry baie kinders van die Here jammer. Jy hoor baie keer om nie kan sê mense, ag, pastoor, liewe Jesus, weet ek nie of ek dit gaan maak nie. Jy sluit die hemelse poorte vir jouself toe. Want dis nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê ons is meer as oorwinnaars. Weet jy waarom? Nie omdat ek Ben Stein is of wat u is nie. Maar omdat daar die bloed op die tafel my gered het. Toe maak hy my 'n oorwinnaar. Daar die bloed op die tafel het jou aangestel in jou huis. Pastoor, my kinders is so stout. Ek sê vir jou,
God het jou uitgekies as 'n ouer om vir hulle die pad aan te wys. Appointed and anointed to do what he want you to do. Prys die Here. Is dit waar, soos Tannie Rita? Prys die Here. Die Here het ons aangestel, want God het vertroue in elke een van u wat hier sit. Die Here het vertroue in u. Hy weet jy gaan 'n oorwinnaar wees. Hy weet jy gaan sukses maak. Hy weet jy gaan die grootste probleem gaan jy hanteer. Halleluja. Om Johnny van Wyk het eendag vir my pastoor Johnny van Wyk het eendag vir my gesê. Hy sê vir my pastoor, I don't understand how these things work. Hy sê, hy bid en hy sonder af. Hy sê, ag Here, moet tog net die groot moeilikheid my pad langs bring nie. Ek gaan dit nie maak nie. Hy sê, will you believe that? Hy sê, al die grootste krisisse wat mense nie kan hanteer, kom na hom toe. Hy sê, Here, asseblief, moenie groot probleme vir my stuur nie. Ek sal dit nie kan hanteer nie. En ek ken vir Johnny. Halleluja. Hy sê, ek kan nie verstaan nie, maar reeds al die groot goed wat mense nie kan hanteer, kom na hom toe. Weet jy hoekom? Want die Here ken sy hart. Hy bid, hy sê, Here, as jy my nie help nie, gaan ek dit nie maak nie. Halleluja. En daarom gebruik die Here hom. Halleluja. Weet jy hoekom word probleme te groot vir mense? Omdat hulle te vol is in hulle self. Die Here wil hê jy moet vol wees van Jesus. Halleluja. Hy sê dat ons moet minder wees, dat hy meer kan wees in ons lewe. Prys sy lieflike naam. Ek sê vir u, as jy my wil leed aandoen, moet jy by Jesus verbykom hoor. Is nie sommer net verstamp en soet as jy vir my kom nie. Jy moet by Jesus verbykom, want ek behoort aan hom, ek is sy knecht, ek is sy kind, glory to God, en jy moet by hom verbykom. Halleluja, want hy woon in my, prys die Here. Is dit nie wonderlik nie? Weet jy wat sien jylle vanmorgen? Jylle sien op Benstein sy karkas, maar die binnen is Jesus. Glory to God, ek wen, want Jesus het my 'n wenner gemaakt. Jesus het my 'n oorwinnaar gemaakt, meer as 'n oorwinnaar. En vanmorgen wil ek vir u sê, moet nooit op 'n plek kom en sê, Here, ek weet nie, daar die jou lelie, Here, kan iets groei in die stink, in die verrotting van blaar, in paras wat krioel, en bloedseers, en al sulke onaangename goed. Maar kyk daar die lelies, spier wit, groei hulle, prys die Here. Ek glo nie een van u wat vandag hier sit, is in die omstandighede van die lelie nie hoor. Halleluja, prys die Here se naam. Ons is in plekke wat lekker ryk en wat lekker aangenaam is, en wat heerlik is om die dinge van die Here te doen. Nie een van ons is soos daar die krummetartboom. Halleluja. Kyk hier vanmorgen het ons die dou van die Here gevoel in die kerk. Prys die Here, ek het gevoel my hart is sommer weer nat, ek sien nou kans vir alles wat voorlê. Halleluja. Maar wil jy nie vanmorgen net gaan opstaan? Gaan nie na jou vrou of jou ander, gaan na iemand anders toe en sê vir daardie persoon, I'm handpicked by God. God het my uitgekies. God het my aangestel vir hierdie taak. Halleluja. Prys die Here se lieflike naam. Halleluja. Sê dit gou vir iemand. Glory to God naby jou. Ja, stap 'n bietjie na mekaar toe en sê vir mekaar hierdie woorde. Halleluja. Prys die Here se naam. God het my uitgekies. God het my aangestel. God het my gesalf om dit te doen. Prys die Here se naam. Halleluja. Is hy nie wonderbaar nie? Prys die Here se naam. Glory to God. Halleluja. Die Here is groot. Prys die Here se naam. En as jy nou weer 'n probleem kry en jy sien daai probleem stink, dan dink jy aan die lelie. Sê Here, in daardie vrotsak groei die lelie. Dink aan die krummetartboom. Dink aan die kosmos langs die pad. Here, dis droog. Here, dis dor. Prys God en blessed. Prys die Here se naam. Dis droog, Here. Die grond is hard. Hier's nie reën nie. Here, dis swaar. My omstandighede is moeilikheid. Halleluja. God het jou daar geplant en die Here gaan jou seën, jy gaan vrug dra. Prys hom, moenie net kla en kerm nie. Weet jy wat maak my hart seer? Ek hou nie van mense wat kla nie hoor. Hulle gaan jou negatief maak. Hulle gaan jou gedan maak op die pad. As jy wil iewers heen gaan, prys die Here se lieflike naam. Dankie my broer, die Here gaan jou seën. Van die ouens wat heeldag loop en kla met die brood onder die arm, jy kry mos daai mense. Hulle is blessed. Maar hulle kla by almal wat oor het. Hulle kla van die môre tot die aand. Pastoor, hierdie omstandighede dan. Weet jy wat word in die woestyn? Toe die Here die volk uitlei uit Egipte land uit. Toe stap hulle deur die woestyn. Die Here gee vir hulle manna en kwartels al die goed. Hulle sê, Here, Moses,
Waar het jy ons gedompel? Kyk hoe warm is dit. Kyk hoe droog is dit. Ons verlang na die stukke steik van Egypte land. Ons verlang na die T-bone steik en die chop van Egypte. Weet jy, die Bybel sê, allemaal wat geklaat het, gesterf in die woestijn. Die Heere het slange gestuur om hulle te pik. Halleluja, prijs die Heere slang. Jy kan my vrou vraag, ek is nie moeilik met kos nie hoor. Ek eet. Maar die Heere is goed. En vanmorgen moet jy by hierdie nagmaaltafel weggaan, moet hierdie wete. Dit maak nie saak my lewensomstandighede nie. God het my gekies in daardie omstandighede, want hy weet jy gaan triomfeer. Hy weet jy gaan 'n oorwinnaar wees. Hy weet jy is dit, want hy draai jou, prys sy naam. Dit maak nie saak. Ek sê vir jou, daar's 'n toekoms in Suid-Afrika. Daar's 'n toekoms in Suid-Afrika. Ek hardloop nêrens heen nie. God gaan vir my hierso sorg, halleluja. Prys sy lieflike naam. Geen politieke party kan vir my sorg nie. Maar die Here wat ek dien, hy sorg vir my. Hy is my provider, halleluja. En ek weet, hy is die weg, die waarheid en die lewe. En ek vertel het vir allemaal wat het wil hoor, en die wat het nie wil hoor nie, vertel ek het ook. Prys die Here se naam, want die Here maak 'n weg. Twee kinders in Johannesburg, wat nou gematrikuleer het. Hulle werk al twee alreeds in die begin van die jaar, alreeds begin werk. Alreeds 'n tweeling, hulle het reeds al twee begin werk met goeie salarisse in Suid-Afrika. En hulle is wit. Halleluja. Dis die Here. Dis die Here wat ek hier vandag sê, daar is 'n weg. Want weet jy hoe donker die wêreld word? Hoe donker dit word? Soek die Here ligte om daai donkerte te laat verdwyn. En daarom het God jou geplant by waterstrome, dat ons kan groei. En ek wil hoe kan ek my beter uitdruk as dit nou vanmôre? Is daar moeiliker omstandighede as die krimmetart en die lelie en die kosmos? Bitter moeilik. Maar kyk hoe mooi groei hulle. Want God het hulle daar geplant. God het jou gehandpiek en jou geplant in jou omstandighede. Pastoor, jy ken hierdie baas van my nie. Hy is 'n regte. Wat noem hulle daai goed? Wat die ster so in die lig is as hulle hardloop? En hy het so plat neus. Grou altyd in onaangename goed. Vark. Halleluja. Halleluja, halleluja. Prys die Here se naam. Ek wil die Here dank vanmôre. Prys sy lieflike naam. Dat God, halleluja, hy is die een wat ons laat triomfeer. Want we handpicked by God. Prys die Here se naam. Hy het jou nie net gered nie. Hy het jou nie net by kerk aangesluit nie. Hy het jou met die hand gekies. En jy is 'n oorwinnaar in sy naam. Halleluja. Nou kan jy sê, pastoor, jy ken nie my baas nie. Daai goed grou en alles met die neuse, hy is een van daai modelle. Ek sê vir jou, het jy al gesien dat God gebruik 'n skaap om 'n wolf te vang? Het jy al gesien 'n skaap vang 'n wolf? Jy moet net 'n skaap bly. Want as jy 'n wolf geaardheid kry, dan sien jy net harrewaai. Maar as jy jou skaap geaardheid bou, dan vang jy die wolf. Woe, glory to God. 'n Sagte antwoord, hy keer die grimmigheid af. Woe, glory to God. Maar nou kry jy wolfgeaardheid, as iemand net vir jou kyk, wys jou tande en naels. Ek sal jou wys hoor, ek sal jou reg sien. Nee, ek kry die skaapgeaardheid, hulle stamp nie. Hulle lê maar net so, skuur maar net so te mekaar. Maar jou bokram. Halleluja. Woe, glory to God. Dis lekker in die huis van die Here. Dis lekker by die nagmaaltafel. Maar weet jy, dis die vrug. Hy sê, as jy die vrug dra, weet jy, as jy daar by die huis kom en jy is moeg, en vrou gaan dit, dan wil jy net die baase geaardheid uithaal. Die goed loop met die ronde neus, hy grou en alles wat stink. Moet nie soos hy word nie. Word soos Jesus, prys sy lieflike naam. Die gesindheid van Jesus openbaar, prys die Here se naam. Nou wil jy ook so, die baas het jou nog gegrou daar by die werk, nou as hy jou mooi van, wil jy ook nou kom die tannekap story uithaal. Nee, dra die vrug van die gees. Hoor nou, ek gaan daarmee sluit. Hy sê, en as jy die vrug dra, kan jy vir die Here vra net wat jy wil. En die Here sal dit vir jou gee. Kan jy sien, daar's 'n voorwaarde. Groei daar wat die Here jou plant. Dra vrug daar wat die Here jou plant. En dan sal die Here jou gee net wat jy vra.
gee die Here vir ons. Is dit nie wonderlik nie? En ek wil die Here dank vandag. Dis wonderlik om die Here te dien. Ek gaan vra, sal my broers vir ons die tafel vorentoe bring. Prys sy naam. En weet jy wat gaan ons vanmôre doen? Ons gaan hulde bring aan Jesus wat jou uitgekies het. Jesus wat jou uit 'n wêreld uit gevat het. En hy sit jou in 'n plek wat miskien droog is. Hy sit jou in 'n plek wat miskien baie warm is, waar die son brand. Maar weet jy, God het vertroue in u, want hy weet, jy gaan vrug dra. Deur Christus Jesus sal ons vrug dra. En die hemel gaan vir ons oop. Prys sy wonderlike naam. So lekker gesweet ek aan my gesig ook was. Is daar iemand wat 'n handdoekie gaan kry? Dan gaan nou bring, prys die Here. Is nou lekker koel in die water. Vrou, ek het al die jare geweet jy's 'n champ, maar nou wys jy dit vir my. Gaan vra dat terwyl ons so staan, gaan ek vra vir broer Gerrit om net die seën van die Here oor die tafel af te bid. Jesus. Lukas 22 vers 14 tot 20. En toe die uur kom, het hy aan tafel gegaan en die 12 apostels saam met hom. En hy sê vir hulle, ek het baie sterk daarna verlang om hierdie pasga met julle te eet voordat ek ly. Want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie meer daarvan eet voordat dit in die koninkryk van God vervul is nie. En toe hy 'n beker geneem het, dank hy en sê, neem dit en deel dit onder julle, want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie drink van die vrug van die wynstok, voordat die koninkryk van God gekom het nie. Daarop neem hy brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit, gee dit aan hulle, en sê dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so neem hy ook die beker na die maaltyd en sê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort is. Bybel sê dat hy sy oog deurkruis die aarde en hy soek en red wat verlore is. Hy soek mense vandag nog in die wêreld waarin ons is, wat hy kan red. Hy soek vandag nog mense in die wêreld wat hy kan red, wat hy kan aanstel, wat hy kan salf om sy werk te doen. Prys die Here se naam. Glory to God. Proeën, Jesus se liggaam gebreek vir jou, sodat jy kan leef en oorvloed van lewe kan hê. Bro Dani, bro Chris, dis die liggaam van Jesus wat vir u gebreek is. Bro Pieter, dis Jesus se liggaam. Bro Gerrit, broer Rian, dis die liggaam van Jesus wat vir u gebreek is. Dis die bloed van Jesus
van Jesus, broer Chris. Is die bloed van Jesus. Die bloed van Jesus. Jesus. Dankie Jesus. Gees ook aan die volk, dat hulle kan deel hê aan die liggaam van Jesus. Wanneer u vanmôre die hand uitsteek, dat die stukkie brood, dis Jesus se liggaam wat vir u gebreek is. Dis Jesus wat hiermee bevestig, ek het julle uitgekies, ek het julle aangestel as oorwinnaars in Jesus. Wanneer jy dit so gebruik, wanneer jy dit so geniet, sê vir hom vir 'n oomblik, dankie Here, dankie dat ek aangestel is om te triomfeer oor elke vyandsmag. Prys sy wonderlike heilige naam, halleluja. Gees ook aan die volk, dat hulle deel kan hê, ook aan die bloed van Jesus. Ek
wil toch maar net vir die vraag dierbaar is. As daar iemand is wat verkies om die beker te gebruik, jy kan net die hand opsteek. Die visievoorzitter broer Gerrit gaan die bedien dan met die beker. Maar as die kelkie verkies, jy kom daar by jy verby. Doen dit tot eer en verheerliking van die Here se naam. Maar as jy die beker verkies, jy kan net die hand opsteek. En dan gaan hulle daar vir die kom bedien. Prys die Here se naam. Halleluja. Niemand oorgeslaan het die allemaal gekry. Prys die Here se naam. Halleluja. Ek gaan vra terwyl hulle die tafel gaan wegneem, gaan ons 'n liedjie sing tot eer en verheerliking van die Here se naam. Halleluja. He did not all. I owe the debt. I could